ja, vanochtend is nou een extra bonus zeker op die vars broodjie, want ons het nie gewoonlijke lezing op Sondag nie. Dit is maar die dag waar ons met die kinders werk. Maar vandaag is dit Pinkster volgens die kalender wat Vader nou aan ons gegeet in 2009, wat eindelijk maar die millennium kalender is, wat een effense variatie op die Henoch kalender soos wat ons dit gehou het in die verlede. Dit is maar net een klein variatie daarop. Maar dit is dan die eerste dag, die Sondag, maar in die tijd van die Israëlieten bij die Berg Sinai was daar nie, daar met name nie, net Sabbat het een naam gehad, dit was die eerste dag van die week. En eigenlijk pas hierdie lezing prachtig in die reeks, die belofte van alle verbonden, namelijk die Geest, is die belofte. Nou hier is ons juist bezig met die belofte van die Geest, aan die eersteling. Yahshua was die eersteling uit die dood, bedoelend hy was die eerste ene wat die dood oorwin het met sy eie kracht, met sy innerlijke Geest. En die tweede groep mense, wat ook die dood gaan oorwin, met sy kracht, let wel nie met ons kracht nie, met sy kracht, is die bruid. En dit is eindelijk die wonder van die hele skrif, want die hele skrif loop eindelijk na een punt toe. Eerstens was dit die openbaring van die eersteling Yahshua en die opwekking in die dood, en dan is dit die bruid, die vrouwelijke deel van die skepping. Want dit is wie ons gaan wees, ons gaan die handelende entiteit wees. Yahshua gaan in ons wees, hy gaan een gedachte aan jou oordra vanuit sy Geest, jy gaan die gedachte laat manifesteer in die gebied waarin jy gaan wees. En dit is eindelijk waar hierdie oud-testamentiese feeste gaan. So ons gaan vanmorgen twee hoofstukke behandel wat betrekking het op Pinkster, en ons gaan kyk hoe dit in vervulling gaan. Nou is het baie interessant dat Vader en Jacob Lorber gesê het dat sy geboortedag is 7 januari. As ek reg is 7 januari of 9 januari, ek denk is 7. Yes, ek het geworstel met dit. Ek sê vir julle, ek het geworstel, want dit is heeltemal teen alles wat ons geglo het. Ons het allemaal geweet, dit is nie 25 december nie. Want 25 december is Nimrodse verjaarsdag. Dit is ook om die dennenboom en al die ander symboliek daar by die heidendom ontvang is. En terwijl ek wat ook vertaal het, het ek maar ook een nota gemaakt, ek weet nie of hy dat bedoel het, januari is wat die 8ste of die 9de maand gewees nie, en hy dalk nie die eerste maand of het Abib was, en hy toe dit januari gemaakt het, die skrywer nie, daar dalk een verwarring gekom het. Maar hoe dit ook al sê, wanneer het ons hierdie goed vertaal, 2003, 2004, nou so ruk, verlede jaar denk ek, toe hoor ek net Vader sê vir my, nie geboorte nie, verwekking. En onmiddellik denk ek aan Ode 19, wat handel oor die verwekking van Yahshua. En ek sê, maar dan moet ons van 7 januari af 9 maanden terugwek, want dis verwekking, conception in Engels, nee. En weet jy waar kom ek toe op daai jaarse kalender? Precies, op die dag van die eersteling Gerf, die dag wat Yahshua opgestaan het, is ook die dag wat hy gebore is. Ach, verwek is, excuse, is die dag wat hy verwek is, want dis waar oor alles gaan. Dit het gegaan oor die verwekking in die hemele, mannelik en vrouwelike sel, een embryo, volledig voltooi volgens Ode 19, geplaas deur Gabriel die engel in Miriam se baarmoeder. En sy was nog een maagd gewees nadat sy bevrug is. Dit is die enigste manier hoe dit kon gebeur. Vandag kan ons dit doen met diere, dit sal sekerlik ook met mense kan doen, maar hoe dit ook al sê, dit is toe vir my baie belangrik, die openbaring, dat die verwekking het plaasgevind op die eerstelingsgerf. Nou bring ek daar die feest, nou ja, van die feest van die eerstelingsgerf tot nou toe is 50 dag. Julle onthou dat Yahshua op die 40ste dag opgevaar het. Nee, die ou mense het altyd hemelvaart gevier, maar hy gee nie in die skrif opdrag om hemelvaart te vier nie, hy gee opdrag om die Pinkster te hou. Ons sal nou sien hoe ons dit moet hou. Nou toe is het belangrijk vir my om dan nou die eerstelingsgerf gedeelte oor die feeste ook saam te lees, en kom ons lees Leviticus 23 vers 10. Spreek met die kinders van Israel en sê aan hulle,
As julle in die aarde kom wat ek julle gee en haar oes afoes, moet julle die eerstelingsgerf van julle oes naar die priester bring. Dan moet julle tel van die dag na die Sabbat, so dit is de eerste dag, of soos in ons taal is Sondag, van die dag af dat julle die gerf gewaai het, geswaai het, 7 volle weke moet het wees. Ok? So, die eerstelingsgerf nou in die Nieuwe Testamentiese bedeling, in die geestesbedeling is Yeshua. En dan gaan daar 50 dagen voorbij en dan moet ons weer kijken wat gebeur op die feestdag. Dat is interessant, ek het nou die dag een fliek gekyk oor ou Engeland. Ek is Skotse fliek, oor Skotland, excuse. Dat is ons net Paul daar. En daar sien ek toe interessante ding is dat toe hulle nou die oes van die land doen, toe vat hulle die gerf, hulle gesien, toe wuif hulle net so. So, dit wys jou hoe lang kom hierdie goed en dit wys jou ook dat British, Scottish, het kom maar van die Hebreërs af, want Ish is mens in Hebreeuws, en Berif is verbondsmens. Ek sê nou nie, die Britte is nou die verbondsmens, en ja, seker bitter min van hulle oor. Maar dit is waar hulle ook nog hierdie gebruike gehad het. Nou, Yeshua is dan gewyf voor die Vader, as die eersteling uit die dood, opgestaan, hy het die hel bevry van alle inwoners wat aan die regverdige of die geregtigheidskant gesit het en hy het hulle geneem na die paradijs. Hulle was ook eerstelinge wat op daardie dag vryheid gekry het. En hy het 'n brug gebou na die wat nog in die duister gesit het en hy het 'n brug vir ons gebou waar ons dan nou die reg het, die reg verkry dat as ons sy gebooie doen, staan daar baie duidelik in Openbaring 21:14, julle kry een reg om in die nuwe stad in te gaan. Nou ja, ons gaan nou dan oor na Levitikus 23:16, en dit is nou die feest wat vandag plaasvind. Tot die dag na die 7e Sabbat moet julle 50 dae tel, so gister was 7 weke, dan moet julle een nieuwe spys bydra aan Yahweh nader bring. Nou ja, ons doen nie meer spys bydraas nie, ons bak nou nie meer brode en bied het aan vir vader of vir die priesters, wat ook al nie. Een spys bydra bestaan gewoonlik uit of brood of koeke. Dit is dan brood sekerlik met soetmakende middels in heuning of wat ook al. Nou ja, brood weet ons ons wat het is. Hoef nou nie meer vir julle te sê nie, dis woord. Ok? So, daar kom dan nieuwe spys bydra, nieuwe woord. En dit is ook waar met wat met ons gebeur het in die afgelope 15-20 jaar. Ons het letterlik hierdie nieuwe spys bydra ontvang hier op hierdie plaas in ons gemeente. En dit is wat ons moet nader bring. Nou maar waar moet ons nou die boeken neersit? Moet ons nou hiervoor neerpak op die tafel? Nee. Ons moet die spys bydra in ons harte inbring. Want ons moet ons harte nader bring. Die geestelike bedeling en die hemelse bedeling is een bedeling van die hart. Ons gaan aan vers 17. Julle moet uit julle woonplekke 2 geswaaide brode bring. Of, een ander woord sal seker gewees, gewyfde brode. Brode wat die priester so voor die aangesig van Vader gewyf het. Sy moet van 2/10 van 'n eva fynmeel wees. Gesuurd moet sy gebak word as eerstelinge aan Yahweh. Nou, weet ons ook dat hierdie Pinkster is eintlik die oprichting van die bruid. Dus, is dit ook ons, wat nou streef na bruidskap, wie ook eerstelinge is. En dit is dan beide die eerstelinge en die brood, wat die brode dan nou voorstel. Want wanneer jy bruid word, as Yeshua die mannelike brood is, dan is jy toch die vroulike brood. As Yeshua die gedagtegewende, denkende wese is, wat sy gedagte is, 'n wil en 'n absolute opdracht, dan is ons die ontvanger van sy innerlike gedagte. So as hy 'n gedagte het, gaan na daai en daai ou toe, lee hem die hande op, en ek sal vir die krag gee om hom te genees, dan doen jy dit. En dan is jy brood. As Yeshua die brood van die lewe is, is jy nou ook die brood van die lewe. Jy is nou die uitvoerende brood.
So kyk hoe die twee goed mooi bij elkaar kom. En dit vind dan plaas ook in die mens, en op een stadium zal die mens volkomen brood worden wanneer hij volkomen wedergeboren is. Nou die twee geswaaide broeders, ons kan maar in een gesels daar, en kom is dit twee, maar kom ons gaan aan. Julle moet nader brengen bij die brood 7 jaar oud lammers, wat ras echt is, 1 jong bul en 2 rammen. Sy moet een brandoffer aan Jahwe wees, saam met hulle spuis bijdra en hulle drank wat daarby behoort, as vuur van aangename geer aan Jahwe. Ok, so hierdie goed word nie geoffer nie. Hierdie goed word gebraai. Denk julle nou as jy stuk vlees op die vuur gooi en hy begin brand, dis mos nie lekker nie. Hier staan, dit moet een aangename geer wees. Nou hoekom is braaivlees vir ons aangenaam? Sekerlik omdat het vader ook aangenaam is. Want anders sou ons kry ons reeks en tyd van hom af. So die reek van gebraaide vleis is aangenaam, maar die reek van gebrande vleis glad nie. Nou, hierdie 7 jaar oud lammers moet jy my nou maar saam met my gaan en my stop as ek verkeerd is. Ek het die gedachte dat dit die 7 engelgeeste is van die 7 kandelare. Vir hulle elkeen moet jy dan een lam braai. Dan 1 jong bul. Nou, op die vorige feest sal jy nou sien, ek het nou nie die hele Pinkst, opstandingsdag waar Joshua se opstanding gedenk word met die eersteling Gerf en die ander goed nie. Daar staan met 1 lam rambraai. Een lam moet geoffer word. Hier is het nou een bul. Nou wat vader ruk terug ook aan my gewys het is, dat Henochse bedeling vanaf Adam tot by Isaac is bulle, en dan van Jacob af verder was skape. So iewers gaan daar oor bulle na skape toe. En dit is hoekom daar ook bulle en skape, of bulle en ramme geoffer is in die tabernakel. Dit het te doen met 2 toestande van die mens. Nou hierdie bul is nou Yeshua, wat opgestaan het uit die dode, en wat nou in daardie toestand is van Yahweh Elohim. Hy is nie meer die skaap, die lam wat na die slagpale toe gelei is. So ek glo dat die 1 jong bul na Yeshua verwys en die 2 ramme na die 2 getuies in ons bedeling Henog en Elia. Dis nou maar my persepsie. Ek gaan, as iemand iets anders geopenbaar kry, sal ons daarna kyk. Nou die woord, hoekom sê, hierdie aanbieding word nou maar so, dit staan in die Hebreeus, daar staan nie dit moet een brandoffer wees nie, daar staan sy moet een brandoffer aan Jahweh wees, saam met hulle spuis bydra, dis nou die goed wat daar voorgenoem is, die brode, en hulle drank wat daarby behoort as vuur van een aangename geer. Nou die drank is wijn. So ons het nou die brood, ons het die wijn, en ons het dan nou die teenwoordigheid van die 7 engelgeeste, Yeshua en die 2 getuies. Nou as ek dan nou, ek het nou ongelukkig nie die prentjie saamgebring nie. Dink nou aan die stander wat daar is, die kandelaar. Piet wil hier so 'n bietjie draai na hom toe. En jy kyk nou, dan behoort ons amper alles daar te sien. Jy sien wel die 7 jaar oud lammers as die 7 engelgeeste, beginnende met Uriel, Raphael ensovoorts, Michael. Dan sien jy ook die stander wat die jong bul dan voorstel. Yeshua is die staande. En as jy dan nou na Sagaria 4 toe gaan, en het is nou nie op daar die prentjie nie, is aan die linkerkant en aan die rechterkant 2 olyfbome, wat gekoppel is met die kandelaar, en wat olie instoot in die laaste buitenste 2 kandelare. En dit is die 2 getuies, die 2 olyfbome. Ek dink dit staan baie duidelik in Sagaria en iewers in Openbaring. Dankie Peter. So, dit is eintlik hoe jou innerlike moet lyk. En dit is weer baie duidelik, dat het die 7 geeste in jou is, jou 7 energiepunte, wat ek gister oor gepraat het, moet brand, al 7 die vlamme moet een verskillende eienskap uitgee. Kom ons kyk gauw weer wat die eienskap is, sy name is, is liefde, en dan is dit geel is, leidsaamheid, en dan is het, en dan is die volgende kleur is, die eerste een is oranje, excuse. So is rooi liefde, oranje vrolijkheid van hart, geel is leidsaamheid, dan
Nee, die daai is nou die engelgeeste self. Orde, ergens is vrede, geduld. Okay, dus lees vir my die agterste, ek kan nie tot daar sien nie. Dis dan vrede, is die volgende kleur. Dan is het geduld, vriendelijkheid. Sag uitgestraal. Barmhartigheid onder geduld. En geduld, ja. Okay. So, dis die sewe geeste, dis die sewe eienskappe. Jy moet daai goed ontwikkel in jouself. Jy moet altyd vrolijk wees wat baie moeilik is op hierdie plek. Jy moet altyd vriendelijkheid sag uitstraal, dis moeilik op hierdie plek. Jy moet geduld hê, dis moeilik. Ek sê vir julle, hierdie geeste is nie maklik nie. Ek dink, dis baie makliker om dit te doen wat die moslems doen, om elke dag vier keer te gaan bid met jou kop na Mekka toe, want as jy dit nou gedoen het volgens hulle, gaan jy reg uit hemel toe, jy krijg 70 virgins. Ja, dis wat hulle glo. Maar vir ons, om elke dag, elke oomblik, in die liefde te wees. Ek sê vir julle, en die al die voortspruitende gawes van die of geeste gawes, is nie makkelijk nie. Maar nou ja, ons moet dit doen. Ons gaan aan met Leviticus 23, en dan moet julle een bokram vir die oortreding berei, ook 2 jaar oud lammers as slagdiere van vergoedinge. Ons kan maar een bietjie daag, ek is nie heeltemal seker nie, ek weet nie dat die bokram vir die oortreding is die bok wat dan uitgestuur word. Sover ek dit het, en hy word in die woestijn ingestuur, en hy stel eindelijk maar die bokram voor wat by Abraham en Isaac se verhaal, toe Abraham vir Isaac offer, toe sê vader stop, daar is die bokram vir die oortreding, en dit stel eindelijk Lucifer voor, waar alle sondes dan op hom gepak word, en hy, of jy, word dan onskuldig verklaar deur vader. So dit is maar wat dit beteken, wat die ander 2 jaar oud lammers is, is ek nie heeltemal seker nie. En die priester moet hulle saam met die brood van eerstelinge, swaaiende voor die aangezicht van Yahweh wyf, saam met die 2 lammers. Apartheid is hulle aan Yahweh vir die priester. So hierdie aanbieding is nou jyself, soos wat Yahshua self omself aangebied het, voor vader, of voor die gees, en dan een geword het met vader, en hy is nou een met vader. Nou, so gaan ons onsself dan ook moet wyf voor hom, en hoor nou mooi, dit is nie noodzakelik dat dit op hierdie dag gebeur. Hierdie is een feest, dat wanneer jy dit gehou het, dan moet jy dit elke dag in die gees hou. Wanneer jy Pascha gehou het, moet jy elke dag Pascha hou. Jy moet elke dag die brood van Yahshua se woord en die wyn sy liefde uitleef. Die brood moet jy inneem en die liefde uitleef. Dieselfde met die ongesierde brood, dieselfde met al die feeste. Dit is een 24/7 opdrag. Vandag is nou maar net een herinnering en ons krijg kans om hieroor te praat. Vers 21. En julle moet op daardie selfde dag uitroep. Een samenkomst van apartheid moet dit vir julle wees. Nou ja, ons sit allemaal in hierdie samenkomst vanoggend. Geen beroepswerk mag julle doen nie, ons doen dit nie. Dit is een ewige insetting in al julle woonplekke vir julle geslagte. En as julle die oes van julle aarde afoes, moet jy die kant van jou land as jy oes nie heeltemal afoes. En die aarde wat val nie versamel nie. Vir die arme en die besoeker moet jy dit laat oorblij. Ek, Yahweh, julle Elohim. Baie, baie belangrike opdrag, dat as jy jouself sien, as hierdie Pinkster mens wat eersteling wil word, en jy nie vir die arme en die besoeker in jou innerlijke, in jou wese, tyd en plek het nie, dan is jy nie deel nie. Maak nie saak hoe min jy het nie. Dit gaan nie oor hoeveel jy gee nie, dit gaan oor wat een deel jy vir jou medemens gee, van wat jy het. En dit is waar alles gaan. En iewers ander plek staan, nou, jy moet nooit heeltemal met leë hande na die feeste toe kom nie. En dit gaan daar oor, dit gaan oor die naaste liefde. En dit is wat die bruid, wel die uitstaande eienskap van die bruid sal wees, nadat sy haarself in die toestand gekry, dat sy een kan word met Yahshua, sal dan wees die absolute onbaatsigtige diens in haar volk vir armes en behoeftiges. Nou, as ek sê haar, dan is het nou mans en vrouwens, want die bruid is mans en vrouwens. Nou, in Deuteronomium 26 is daar nou eindelijk een mooi gedeelte wat hierdie feest eindelijk een bietjie uitlig. So ek het nou maar gedink, ons kyk innerlik na dit, na die geestelike. As ons kan, kan ons ook die hemelse raak sien. Vers 1 van Deuteronomium 26. En as jy in die aarde kom wat Yahweh jou Elohim jou as erfenis sal gee en jy haar in besit neem en in haar woon.
Okay, nou eerste gaan ons sê, right, dit is Jan van Riebeeck aan die Kaap, toe by Bloedrivier en toe Kruis Transvaal en Vrystaat, dis nie verkeerd nie. Maar hier gaan het oor jou aarde. Dit gaan oor jou siel, want dis ook aarde, want Yahshua wil graag die saad van die woord wil hy daar neergooi, sodat jy die saad kan inneem en uit die saad een boom kan laat groei wat goeie dade kan wees of goeie dade is vir jou naaste en dat hulle ook in die skaduwee van jou boom kan kom skuil. En dit is dan ook daar die saad se naam sal dan koring wees wat uiteindelik brood word. En dit is oor die aarde waar ons volgend gaan gesels, soos jou innerlijke aarde. Dan moet jy neem uit die eerstelinge van al die vrugte van die Adama, wat jy inbring uit jou aarde, wat Jahwe jou Elohei jou sal gee, en hulle in een mandjie sit, en jy moet naar die plek wat Jahwe jou Elohei sal uitkies om sy naam daar te laat woon. Daar moet jy gaan. Nou ja, dis mos nou logies. Al die vrugte wat jy inbring, jy kan nou gaan sit en dink oor die vrugte wat jy hierdie jaar ingebring het, vir jou medemens, wat jy alles gedoen het, en dit kan jy vir Vader bring, en sê Vader, hier is dit, dit het ek vir jy gebring, jy hoef nie daarover hoogmoedig te wees nie, jy kan net dankbaar wees, en gee hom die eer, want iewers in die Nuwe Testament sê, Yahshua, as jy nou klaar is, en jy het een goeie daad gedoen, gaan sê, dankie, Vader, ek was een ondankbare diensneg, of een slechte diensneg staan op 'n ander plek. Die apostels was so'n bykie geaffronteer daarover. Toe sê, maar wat het julle dan als gedoen, wat my gees nie deur julle gedoen het? So as jy goeie dade doen, daai julle mindie, is eindelijk sy dade, maar dit is wat jy gedoen het. Dit is die mindie, wat dan in jouself is. En vanmorgen is ons allemaal hier by mekaar, en hier is die plek waar sy naam woon. Sy naam is nie net die naam Jahwe of Yahshua nie, dit is sy hele wese, sy hele aardheid, sy alles. En ek en jy moet vanoggend ons ou mandjie, daar waar ons sit, dink, is my mandjie waardig om vanmorgen hier by Vader in sy vertrek te wees, of kom ons sê in die teenwoordigheid van engele. Ons het vanmorgen vir Yahshua uitgenooi. Hy is hier, ons kan hom nie sien nie, mag nog nie, want as ons hom gesien het, dan wil ons nooit weer lewe nie, ons sal net plat lewe die rest van ons lewe. Is daar iets in ons mandjie. En na die priester kom, die priester hier nou, in hierdie Melchisedek orde is Yahshua, die hoëpriester, wat in daar en die daar sal wees, en jy moet vir hom, vir Yahshua sê, ek verklaar vandag aan Yahweh jou Elohei, dat ek in die aarde gekom het, wat Yahweh aan ons vaders met die eed beloof het, om aan ons te gee. Nou as jylle my reeks lesinkies nou kon onthou, onthou jy toe ons by Abraham kom, toe kry hy ons ook die belofte om Kanaan in te gee, een aarde, nie een land nie, die woord Eretz is daar. Maar Abraham het nie na die aarde, hy het nie uitgesien na die aarde nie, Yahshua sê self, Abraham het uitgesien na my komst. Dit is die aarde waarin hy wou intrek, in die ewige aarde en in die hemele. Maar ek en jy nou, kan ook nou in daar die aarde wees, as ons in sy liefde is. En dit is waar ons vandag behoort te wees. En die priester moet die mandjie uit jou hand neem en voor die aangesig van die altaar van Yahweh jou Elohei neersit. Dan moet jy voor die aangesig van Yahweh jou Elohei verklaar en sê, my vader was 'n swervende Arameer en het na Egypte afgetrek en daar as vreemdeling vertoef met min mense, maar hy het daar 'n groot, magtige en talryke nasie geword. Maar die Egiptenaars het ons mishandel en ons verdruk en een harde diens op ons gelê. Toe het ons Yahweh die Elohei van ons vaders aangeroep en Yahweh het ons stem gehoor en ons ellende en ons moeite en ons verdrukking gesien. En Yahweh het ons uit Egipte uitgelei deur 'n sterke hand en 'n uitgestrekte arm en deur groot skrikwekkende dade en deur tekens en wonders. En hy het ons na hierdie plek gebring en ons hierdie aarde gegee, een aarde wat oorloop van melk en jenne. En daar is soveel wonderlijke symboliek, maar terwille van volledigheid sal ons deur het werk. In hierdie tyd het hierdie volk basis dieselfde pad geloop, as wat hier verklaar word in Deuteronomium. Ons is deur Egypte, die Egiptenaars, die slawe meesters wat oor ons was, na die Hollanders, hier in die Kaap was, het die Engelse gekom, ons is nog steeds nie los van die Engelse juk nie, die Engelse sit achter hierdie Egiptiese swartes,
hulle beheer hulle, hulle voed hulle, hulle geef hulle geld, hulle doen alles om ons uit te wis. So in die fysische het ons weer precies diezelfde. En ons bid, en Jahwe hoor ons stem, en nou gaan ons naar elke individueel, individuele persoon, want nou, een volk het nog niet werkelijk voor vader verootmoedig nie, maar een groot deel van die volk het al. En nou zal vader hulle uitlei uit die vleeslike uit, en hy bring ons nou in die geestelike met sy geest van liefde en wijsheid, die sterke hand en uitgestrekte arm. En jy sal ook ervaar groot tekens en wonders. Ek wil as ons nou vanoggend moet stop en al die tekens en wonders in Philadelphia Ark oor die afgelopen net 10 jaar daaroor moet praat, dan sal ons tot vanavond toe praat. So, ons het dit gesien. In jouself het jy dit gesien en jy het om jou gesien. En hierdie aarde is, hy het ons gebring na een geest wat ons nou verenig sien met ons siele, waar die heuning, die liefde en die wijsheid, die melk, nou uitstroom uit ons innerlijke uit. Want onthou, soveel heuning en melk wat jy inkry, net soveel kan jy uitgee. Hy word nooit minder. As jy mos nou die liefde van Vader uitdra deur jou mond of deur dade en die wijsheid, dit kan misschien klaar raak nie, of 100 mense nou daarna luister, of het oor die internet gaan en 10 miljoen mense luister daarna. Dit het net een oneindige uitwerking. Dit raak nie op nie. Dit is eindelijk wat beteken die weduwee se kruik, wat nie opgehou het met olie en, wat is die meel nie, nie opgeraak nie. Soveel meel of brood wat jy uitgee, in die gees, dit kan nooit verminder by jou. En net so die olie, daar is nie, daar is nou tekort, ons moet nou eerst weer een jaar wacht, dan kan vader weer goed bij mekaar maken in die hemel om ons te gee. Dit werkt niet zo nie, dit is altijd daar. Ok, so dit is heeltemal een innerlijke ding, waarin ons nou staan, hopelijk, elke mens, genoeg melk en heuning in hulle innerlijke. Hier het ek dan nou die eerstelinge gebring van die vruchten van die Adama. Hier kan ons sê, vader, hier sit ons, allemaal wat hier is, en allemaal wat op vars broodjie is, en wat luister oor die wereld hier na ons woorde. Hier is ons vader, ons wil graag die eerstelinge wees. Met die vruchte in ons mandjie, in ons siel, wat die Jahwe my gegee, dan moet jy om neersit voor die aangezicht van Jahwe jou Elohei, en jou neerbuig voor die aangezicht van Jahwe jou Elohei. En dis wat jy vandag moet doen. Jy moet jou mandjie na hom toe bring, en jy moet in groot ootmoed, moet jy dankie sê, vir die vermoë wat jy van hom gekry het. En jy moet vrolijk wees, oor al die suiwerheid wat Jahwe jou Elohei, jou en jou huis gegee het. Jy en die leviet en die besoeker wat by jou is. As jy al die tiendes van jou opbrengst klaar verdien het in die derde jaar, die jaar van die tiendes, dan moet jy aan die leviet, die besoeker, die wees en die weduwee gee, dat hulle in jou poorte kan eet en versadig word. Vraag is, is die tiende in jou mandjie? Is daar genoeg wat jy in die afgelopen tyd vir jou naaste oorgegee het, wat jy vir hom uit jou opbrengs gegee het, of dit nou gebed is, of dit geld is, of dit kos is, of dit liefde is, daar is 1010 vruchte aan die boom van, wat jy en ek moet dra, die bome. En jy moet voor die aangezicht van Jahwe jou Elohei sê, ek het die apartheid uit die huis weggebring, en om ook aan die leviet en die besoeker, die wees en die weduwee gegee, geheel en al volgens u gebod, wat u my beveel het, ek het geen een van u gebooie oortree of vergeet. Nou ja, dit is nogal moeilik, maar ons is geseën dat ons elke dag al die gebooie kan doen, want ons kan vergifnis vra. En dan is dit vir jou vergewe die oortrede. Let wel, die besoeker daar is nie die woord volksvreemde nie, daar is twee Hebreeuwse woorde, ek kan nie onthou wat dit in Hebreeuws is nie, maar die besoeker is iemand van jou eie soort en jou eie ras. So as daar nou een Duitser by ons was, of een Engelsman, dan is dit een besoeker, en ons moet hulle ook help. Nou, jou ander volkere word dan volksvreemdes genoem, in die Hebreeuws, in die boek van herinnering, het dit ook so recht vertaal.
Ek het daarvan in my rou nie geëet, en daarvan as 'n besoedelde niks weggebring, en daarvan aan 'n dooie niks gegee nie. En ek het na die stem van Jahwe my Elohei geluister, ek het gedoen net soos U my beveel het. So hier weer eens, 'n opdrag, dat jy nie eintlik jou tiendes met besoedeldes moet mors nie. Dooie is natuurlijk iemand wat totaal en al geestelik dood is. Vooral iemand wat nie die asem van die lewe in hom het nie. En julle weet allemaal, die asem van die lewe is in Adamse nageslag of ras ingeblaas. So as jy nou hier kyk en jy al klaar sien, dat die kerke heeltemal weg is van die innerlijke bedoeling van hierdie vers. Want hulle besoedeldes, wat my aan betref, mens wat nog steeds sê maar met homoseksuele dade besig is en het nog altyd doen, hy het niks plek in jou gemeente nie. Hy moet uitgedryf word. En dieselfde van dooi is, as hy aanhoudend nie wil lewend word nie, of anders te gestel, as hy nie eers 'n gees in hom het nie, ek praat van 'n gees van Elohim, dan moet hy ook nie in jou gemeente wees. So nou weet jy mooi waar jou vrugtebome se vrugte moet heen gaan, jou mandjie. Kyk toch uit die woning van die apartheid. Nou waar is dit? Dit is die innerlijke geestelike kamerkie in jou hart. Iewers in Lorbe noem hy dit die lewenskamerkie. Dit is die woning van sy apartheid. Hy woon nou daar. Maar hy wil baie graag uit die kamer kom. Hy wil bykie in jou kombuis kom. Dit is jou siel. Hy wil bykie in jou lichaam kom. Dit is jou tempel. Hy wil daar wees en hy wil aan stuur van sake wees. Nie jy nie, maar hy. Hy sê uit die hemel neer en seën die volk Israel en die Adamitse aarde ons siele dan wat U ons gegee. Die suiwer Adama is die suiwer siel. Soos U aan ons vaders met 'n eed beloof het, 'n aarde wat oorloop van melk en honing. Laat die liefde en die wysheid, of hier melk is wysheid en liefde honing, dat het een word in jou, want die honing is die gees en die melk, is die liefde en die melk is die wysheid. En wanneer wysheid en liefde een word in jouself, siel en gees, dan kom die krag, of anders te gestel, ons het dit behandel, dan word die kind gebore, en die kind se naam is krag. Dit is die hemelse krag. En dit is wat met Yeshua gebeur het, toe hy opgestaan het, liefde en wysheid het een geword, en hy het kragtig opgestaan in hierdie aarde. Vandag beveel Jahwe jou Elohei jou om hierdie insettinge en regsprake na te kom. Onderhou en doen haar met jou hele hart en jou hele siel. Vandag het jy Jahwe laat verklaar dat hy vir jou 'n Elohim sal wees, en dat jy in sy weë moet wandel, en sy insetting en sy gebooie en sy regsprake moet hou, en na sy stem moet luister. Nou ja, ons trek hierdie vers deur na die Nuwe Testament, daar is nie meer 'n tabernakel nie, daar is nie meer hierdie offers nie, Yeshua het alles vir ons vervul, maar hy het gesê, volg my, en hy het gesê, die twee groot gebooie is die gebooie van die liefde, en daaraan hang al die ander gebooie. So doen daar die gebooie van die liefde, dis wat hy hier sê. En Jahwe het jou vandag laat verklaar dat jy vir hom 'n eiendomsvolk sal wees. Nou hierdie eiendomsvolk kyk nie net vas in Israel nie, want aan die einde van die tyd is daar net 12.000 uit elke stam van Israel. Daar is nie meer Israeliete nie. Hoor mooi, mense verstaan het nie, hulle dink daar is nog 'n ander bedeling as die 12.000 uit elke stam van Israel gevorm is as die breid op die 12 mure, namelijk die 12 apostels, en hulle self verbind het met die 12 poorte, want dit is nou die muur wat tussen die poorte gebou word, dat daar nog Israeliete is wat iewers anders heen gaan. Nee. Is Israel regeer saam met El eindig in die breid met 'n spesifieke getal. Dit is die mense wat hulle skepperstatus behou het deur al die jaar, of deur die tyd wat hy ons nou selekteer. En die ander, omdat hulle nie skepperstrewe gehad het nie, want onthou, as vader, as Yeshua 'n skepper is, en hy is die skepper, dan sal sy breed, die breid, dieselfde vlak van skepper moet wees, want hy kan toch nie aftrou nie. So Yeshua bring jou en my op tot op 'n vlak van liefde en wysheid en krag, waar ons sy breid kan wees. En al die ander Israeliete sal hoogstens skepselstatus hê,
Skepselstatus is iets heel anders als skepperstatus of medeskepperstatus. En dit is dan wat met hulle sal gebeur in hiernamaals. Hulle sal in vlakke ingaan. Is nie hel vir hulle nie, glad nie, as het goeie mense was nie. Maar hulle sal baie, sal na opleidingskampe toe gaan, waar Yeshua dan vir hulle geleer sal word. En as jy die boek Natuurlijke Son lees, kan jy nogal haar hele paar kampe daar identificeer, waar mense wat wetties is en vas is en Yeshua verwerp, hulle gaan so doen, en is nogal een redelike tykie daar, en het is nogal een redelike streng opleiding, in die noordelike belt van die son en in die suidelike belt, is die mense wat net Yeshua aanhang, glo en jy is gered, maar niks wil doen, te doen neem met die gebooie, of die wette. En dan word hulle weer daar opgeleid, en so gaan hulle verder. Maar jy en ek, as ons nou ons innerlijke recht krijg, aan Vader oorhandig, dan hoef ons nie al die lang paaie te loop nie, ons hoef nie na opleidingsskole toe te gaan nie, ons sal dan dalk onderwijsers wees in die opleidingsskole vir die mense wat ons ken. Maar ons sal dan sy bruid wees, dis die eiendomsvolk, want ons het hom as erfdeel gekry. Die vrou erf mos dit wat die man het, man kan nie doodgaan nie, maar dis mos juist mede erfgenaam. En dit is die bruid, en die eiendomsvolk wat ek daar verdik het, kan jy maar sê, en jy sal vir hom die bruid wees aan die einde van hierdie 6000ste jaar. En dan sal hy jou die hoogste stel, wat anders kan hoor wees as sy bruid. Niks kan hoor wees nie, nie is die engele, daai 7 engele wie daar is, is nie so hoog nie. Ons gaan verby die engele, as ons bruid is, want bokant die 7 is 3, kan jy nog onthou, daai lesing. Liefde, lig en lewe. Lig is vakant, want dit was Lucifer, hy is weg. En die bruid saam met Yeshua skuif nou langs die liefde, tussen die liefde en die krag, of die liefde en die ewige lewe in, en ons word die lig. Hoor as die 7 aartsengele. Dit is so ongelooflike belofte. En dis alles hier beloof in Deuteronomium. Maar Vader moes hierdie goed in verhulde vorm gee, hy moes hierdie dop gee, sodat die binnenkant nie beskadig word nie. Want is eers Yeshua se liefde wat die binnenkant oopmaak vir ons en niks anders nie. Hy sê aan die nasies hoogste staal stel bo al die nasies wat hy gemaak het tot 'n lof en 'n roem en 'n sieraad. Nou waar wil jy 'n groter lof en 'n roem en 'n sieraad hê as 'n bruid? En dat jy 'n volk apart aan Yahweh jou Elohei sal wees soos hy beloof het. En hierdie volk gaan dan uiteindelik, die bruid word gevorm voor die eindoordeel, en in die eindoordeel van dan plaas, die bruid word weggeneem, na 'n plek soos die paradys, 'n plek waar Melchisedek is op hierdie aarde, waar ons nog nie weet waar het is nie, en dan kom ons terug, nadat die aarde se oppervlakte totaal en al verwoes sal wees, deur bomme en allerhande goed wat die mens gaan doen, iewers sê dat selfs die suurstof gaan aan die brand slaan, alle bome gaan sterf, alle diere, alle insekte, daar gaan niks oor wees nie. En dan bevrug hy weer hierdie aarde, en dan gebruik hy sy bruid om dit te doen. En dan kom hierdie 144.000 mans met hulle vrouwens, of 144.000 gedeeld deur 2 mans en iets in die 70 vrouwens, ek weet nog nie wat die syfer is nie. Ek vermoed dit is 144.000, want nêrens in die skrif, sorry vrouwens, dames, maar vrouwens word nie getel nie. Dit is altyd net mans. En as die telling van Israel is, is dit soveel mans. Die vrouwens is deel van die man. Dit is eindelijk sy eiendom volgens die gebooie, nie, die 10 gebooie. So dit kan dan 144.000 mans wees met die vrouwelike gades genoeg, wat daar sal wees dat in die nuwe bedeling op die 1000-jarige vrederyk, wat eindelijk die hittefees is, die ewige hittefees, dat ons dan kinders sal verwek. Verwekking sal nie werk soos nou nie, want ons gaan verheerlikte liggaam hê. Inteendeel, ons gaan verheerlikte liggaam hê nog voor die eindtyd. Want is deur daardie verheerlikte liggame, Yeshua se opstandingsliggaam, wat die Satan teengestaan gaan word. Dit is hoekom hulle nie die 2 getuies wat 2 gemeentes en 2 gesalfdes is kan doodmaak nie, want hulle kan nie meer doodgaan. Dit is as jy 'n ewig lewende liggaam het, is dit verby. En dan sal op die nuwe manier kinders verwek word en wedergebore kinders sal gebore word. En so sal die aarde weer bevolk word op die 7de dag.
Ek hoop dat dit daarom 'n klompie probleme van die Pinkster opgeklaar. Ek weet dis mense wat luister wat nie feeste hou nie. Dit is sekerlik so dat al die feeste in vervulling gegaan het en hierdie een moet nou nog in vervulling gaan. Maar wanneer praat ons oor die goed? Wanneer kom ons by mekaar? 'N Ou feesie waar mense by mekaar is en lekker gesels en Vader eer en iets eet is nog altyd elke dag gehou. Pinkster is nou maar een van die dae wat ons graag hier wil doen. Amen.